Ons het vandag een special woord wat nabij in ons hart is, wat ons met jullie wil deel. Maar voor ek dit doen, wil ek een vraag vraag. En jullie sit nou hier by die toetsbanke, so kom ons gee een toets. Sou jy sê jy is een held? Sou jy sê jy is een held? En meer specifiek, sou jy sê jy is een geloofsheld? As jy nou dink aan die ouens in die Bybel, wat jy nou al die stories gehoor het, David, Simpson en hierdie ouens, sou jy sê jy val in die kategorie, is jy een geloofsheld? Jy hoef nie jou kop te skud of jou hand op te steek nie, kry net vir jou een duidelike ja of nee, en nie middel nie, ja of nee. Ek wil vandag met jou praat oor familiehelde, familiehelde. As jy naar die Bybel toe gaan, en ons maak oop by Hebreërs 11, dan sien mens een hoofstuk, ons kan het noem die hoofstuk van helde. En ons sien hier die lys van mense wat die Here maak van allemaal wat een besonderse lewe gehad het. Mense wat uitsonderlik gelewe het. Hulle het groot gawes gehad, hulle het groot gevegte gewen. Die Here het groot wonderwerke in en deur hulle lewe gedoen. Net asof hierdie mense het iets spesiaal gehad, is spesiale mense. Dus allemaal het nie gelewe soos hierdie mense nie. En die Here maak een lys van hierdie mense, een Gideon, een David, een Simpson, wat met een donkiese kakebeen 1000 ouwens doodgeslaan het. Maar dan is al op hierdie lys twee mense, wat lyk amper asof hulle nie hoort op hierdie lys nie. Hulle het nie groot gawes gehad nie, hulle het nie groot gevegte gewen nie, hulle het nie 1000 ouwens doodgeslaan of oorlog gewen nie, hulle het nie gebid vir mense en mense het gezond geword of uit die doodheid opgestaan, niks sulke goed gedoen nie. Daar is net een ding wat hierdie twee mense in gemeen het, en as gevolg van hierdie een ding, sê die Here, ek soek hierdie twee mense op my lys van helde. Ek wil vir jou lees die twee skrifte in Hebreërs 11, uitsonderlik van hierdie twee mense, en dan kyk jy of jy kan sien wat het is. So Hebreërs 11 vers 7, lees ons van Noag. En het sê die volgende, omdat hy geglo het, het Noag, toe God om gewaarsku het, oor wat nog nie gesien kon word nie, gehoorsaam die ark gebou. En daardeur is sy huisgesin gered en die wêreld veroordeel. En so het hy dan 'n erfgenaam geword van die vryspraak wat 'n mens deur die geloof ontvang. En dan blaai ons om en dan sien jy by vers 31 sê dit, praat dit van 'n vrou met die naam Rahab. En het sê, omdat sy geglo het, het Rahab, die prostituut, die spioene vriendelik ontvang en nie saam met die mense van haar stad wat aan God ongehoorsaam was, gesterf nie. Ons sien in albei van hulle stories geloof. Maar geloof wat het self uitdruk op 'n baie spesifieke manier. Nie op 'n manier wat hulle groot goed gedoen het nie. Want in Rahab se storie gaan Gael jou nou vertel hoe sy amper niks gedoen het vir die Here, tot op 'n spesifieke oomblik wat sy net hierdie een ding doen. En hierdie een ding wat al twee hierdie mense gedoen het, ons kan amper sê die enigste ding wat maak dat die Here sê hierdie twee mense moet op my lys wees, sit hulle in daar, is hulle het hulle families gered. Hulle het hulle families gered. Al twee van hierdie mense. En die Here kom en hy wys vir ons daardeur dat jy kan misluk in alles in die lewe. Al die goed waarvoor jy nou bid en waarvoor jy hoop hier op aarde, tydelike goed, goeie goed, maar tydelike goed, al kom niks van daai goed waar nie. En al is jy 'n totale mislukking in daai goed. As jy 'n tipe geloof het, wat maak dat jou familie die Here ken en lief het, en opreg volhardend volg, dat jy kan weet, ek is gered, en my kinders is gered, en hulle kinders is gered, ons saak met die Here is reg.
Dus alsof die Heere een baie duidelijke stelling maak hier deur te sê, dan is jy een sukses in my oë. Dan is jy een sukses in my oë. Jy kan jou besigheid verloor, jy kan al die geld uit jou rekening verloor, jy kan nooit weer iets noemenswaardig hier op aarde doen nie, maar as jy so lewe en my so lief het, dat jou geloof veroorsaak, dat jou gesin gered word, dan is jy een held in my oë, een familieheld. En ek dink daar is een roeping in ons tyd, in hierdie tyd, waar die Here mense weer wil oproep, wakker skud, deur die wêreld en die tydelike dinge wat so 'n bietjie geskud word, om te sê, is jou fondasie reg? Is jou prioriteite reg? Is jou grootste gebed vir iets tydelik wat die Here in jou lewe moet kom byvoeg en kom doen? Sal jou grootste vreugde wees as daai tydelike ding geskied in jou lewe? Of is jou grootste fokus en fondasie en prioriteit in jou lewe? Ek dien die Here en ek volg hom volhardend en ek sal hom lief hê op 'n manier wat my familie, as hy vandag terugkom, dan gaan ek en my familie, dan weet ek waantoe ons op pad is. Soos ons lees in Hebreërs wat Jacques vir ons gelees het, 11 vers 31, waar hy sê, Rahab, wat in my so uitstaan is die detail, dat hulle dit moes daar ingeskryf het, dat sy was die prostituut gewees. Dan denk ek, wat probeer die Here vir ons sê hierdeur? En die eenvoudige ding wat God vir ons wil sê, is dat hy enige iemand kan gebruik. Dit maak nie saak, wat was jou verlede nie? Jy sit dalk hier so vanoggend en jy dink, ek het opgemors in my lewe, ek het verkeerde besluite geneem. Hoe is dit moontlik dat God my kan gebruik en ek 'n verskil kan maak in hierdie wêreld? Ek is self 'n sondige mens, ek leef goddeloos. Maar vanoggend wil God vir jou sê, dit maak nie saak waar jy vandaan kom nie. Dit maak nie saak wat jy gedoen het in jou verlede, uit wat se huis jy uitkom nie. As God jou roep, is daar oomblik wat jy kan besluit. En ek dink dit is so 'n wonderlike ding dat die Here dit so uitgewerk het. Met die storie van Rahab en die twee spioene wat kom ondersoek instel het in Jericho. Toe God aan Josua en sy mense beloof het dat hierdie stad Jericho sal sy mense sin wees. Hulle sal hierdie stad binne gaan en hulle sal hulle oorwin. Nou die twee spioene, hulle was daar so in Jericho en hulle, die koning het van hulle te hore gekom. En nou het hulle 'n probleem, want nou soek die hele stad hulle. En hoe beplan God dit? Hulle daag op by Rahab se huis. Die prostituut se huis. En hulle klop aan die deur en hulle sê, Rahab, asseblief, help ons. Steek ons weg. Maar Rahab, sy het 'n oomblik, waar sy 'n besluit moet neem. En of sy kon geskree het en gesê het, hierso is hulle, of sy sien die twee mans, wat sy gehoor het van 'n God. 'n God wat lewe. En sy as 'n prostituut met 'n slegte naam, 'n slegte familie. Sy maak die besluit en sê, Here, as ek hierdie een besluit kan maak, kies ek om my verlede te los. Wil ek 'n keuse maak waar ek sê, Here, by U, net by U, kan U vir my 'n nuwe lewe gee. 'n Nuwe naam gee. En sy sê, goed. Sy kies teen haar sondige natuur. Sy kon hulle gesê het, vir enige prys, sy kon vir geld gevra het, eiendom, enige iets kon sy hulle voor gevra het, om vir haar in te gee, om hulle te help. Maar wat vra sy hulle?
alsjeblieft, spaar mijn leven. En ook die leven van mijn hele huisgezin. Is dit niet wauw nie, dat een mens so makkelijk vastgevangen kan worden in jou leven, in jou sonde, en die goed wat je niet recht doen nie, dat die duivel dit so kan gebruik om jou weg te hou, om te laat voel dat jij is te sleg. Die Heere sal nooit naar jou kijken nie. Jy het so droog gemaakt in jou leven. Maar daar is een oomblik wat God voor elkeen van ons staan met de keuse. Wat hy jou vraag, kies jy om aan te hou, soos die rest van die stad, wat toe later hulle levens verloor het, omdat hulle God nie kies nie. Of in die oomblik, kies jy my. Kies jy om jou hele leven om te draai. Toe sê, Here, verander my. Want die oomblik wat sy daai besluit gemaak het, het dit nie net haar leven beïnvloed nie, maar die redding van haar hele huisgesin. Dat God so hulle leven gespaar het, en dat die story van haar leven vertel word vandag, as Rahab, die een, wie God sy leven kom omdraai het. En vanoggend, ek dink, as ons eerlijk is, en ons kyk na die nuus, en ons kyk na alles wat in die leven gebeur, rondom ons, die wereld is bezig om uit mekaar uit te val. Ons sien dit, ons hoor dit, en miskien is jy en jou gesin vanoggend, miskien staan jylle op die plek waar God kom met een geleentheid, een divine moment, wat hy vir jou sê, het is tyd om een keuse te maak. Gaan jy kies op die eerste stap te vat en te sê, ek kies God, ek kies om anders te leven as die wereld rondom my, vir die plesiere van die wereld, ek en my huisgesin, ons sal die Here dien. En nie net halfhartig nie, partykeer wanneer ons lus voel nie, ons sal die Here voluit dien. Hy is eerste in ons lewens. En so sal die redding vir jou gesin ook wees. As jy dink aan Noag, dan sien ons hierdie ou wat, jy weet, in sy ouer jare kiets gekry het, ark gebou het, mens dink altyd aan die ark. Maar as jy bietjie teruggaan in sy story, dan sien jy, hy het ook een sondige familie gehad, hy kom eindelijk uit die geslag van Kain uit, en dis eindelijk toe sy pa, Lamech, toe hulle swanger was met Noag, en toe hulle Noag kry, dat hy gebid het en gesê het, ek wil nie hê ons familie se story moet so aanhou nie, ek wil hê die Here moet een nieuwe werk kom doen, en ek bid dat hy dit mag doen deur hierdie seun van my, Noag. En ons lees nie regtig wat het van daar af gebeur, of hoe het hom groot gemaakt nie, maar ons sien dat Noag die Here gedien het. So prys die Here vir daai pa, wat sy foute kon herken, en soos Rahab, en kon sê, ek wil my leven omdraai, ons moet die Here begin dien, ons kan nie so aangaan nie. En Noag dien die Here, sy gesin dien die Here, en ons ken die story, die Here roep om in hy bou die ark, maar hier is die belangrike punt, toe ek het net weer lees, toe dink ek aan hierdie. Jy weet, die Here kom nie na Noag toe en hy sê vir hom, Jees Noag, jy is so nice ou. Jy en jou gesin, jylle is nice, ek gaan jylle net kom red nie. Maar hou bly net soos jylle is, want jylle, omdat jylle so nice is, kom red ek jylle. Die Here kom gee om 'n roeping en 'n verantwoordelikheid en sê, jylle is goeie mense, jylle dien my, dis great. Daarom kom ek na jou toe en kom ontmoet ek jou hier en gee ek vir jou hierdie kans. Maar Noag, bou die ark. Bou die ark. Dit is a massive roeping, a baie moeilike challenge wat die Here omgee. Dis nie net, okay, kom ek red jou nie. 120 jaar het gevat om die ark te bou. En die complicaties en die challenges waarmee hy moes deel, ek dink al was soveel keer wat hy gevoel het, ek moet nou net omdraai. En wat het die Here vir hom gesê, Noag, jy en jou gesin moet op die ark gaan. Dis waar het begin, jy en jou gesin. En Noag is gehoorsaam as geestelike leier van sy huis, en hy kry sy familie, sy kinders, allemaal betrokke in die bou van die ark.
Nou vir daai 120 jaar, ek weet nie hoe was dit voor dit, omdat dit sê nie regtig, omdat hulle die Here gedien het en die ander mense het nie regtig die Here mee gedien nie. Maar van die oomblik wat sy kinders betrokke geraak het in die bou van die ark, kon ek vir jou sê, was dit nie meer 'n lekker speelietjie nie. Want ons lees van hoe die mense hom gespot het. En ek kan jou nou al sê, hoe die ander kinders, hierdie kinders gespot het. Kan jy imagine in vandagse tyd, hier is 'n gesin hier op die rugbyveld besig om 'n ark te bou. En terwyl daai kindertjie splinters kry en spykers kap en hout vir hulle pa aandra, vandag se kinders sou selfies geneem het. Sê kyk hierdie van die gesin. Kom ons sit hier op Instagram. Hierdie mense is weird. Check net die. Skryf haar beledigings. So was het vir hulle. En hulle vriende en maatjies en allemaal familie beledig hulle. Spot hulle. 120 jaar. So massive opoffering. Swaar volharding. Om aan te hou en om 'n tafel te sit in die aand. En pa moet sê, ek weet is nie lekker nie. Ek weet het vat opoffering. Ek weet is moeilik. Ek weet as goed wat ons prys gee. Maar die Here gee ons 'n belofte. Wat ons glo met alles in ons is soveel groter as wat die mense hier buite sê. Kan ek jou sê vandag? Vandag sit jy hier in die ark. Jy is daai ou vandag. Jesus het gesê, sy kerk is die ark. Sy mense, wat by mekaar kom, en saam disciples is, en saam groei in die woord, en besig is in die woord, en doen wat het sê, so bou ons die ark. So bou gesinne die ark saam. En ek kan vir julle sê, mense, ons lewe in die tyd van Noag, vandag. 'N tyd wat die Here sê, hierdie wêreld dien my nie, hulle gee net om vir hulle eie plesier, selfs die wat gelowig is. Kyk, daar is Noag se pa, Lameg, daar is die ander familie, hulle weet van die Here. Maar hulle dien hom nie. Hulle lewe vir hulle self en die Here sê, ek gaan hierdie plek omskit. Ek gaan verwoesting bring. Noag, jy en jou gesin, bou die ark. Bou die ark. Want die families wat die ark bou, hulle sal gered wees. Die wat dink hulle is goed genoeg om het nie te doen nie, they're gonna get a rude awakening. En vandag is dieselfde situasie met die meerderheid gelowiges wat buite die ark staan en spot en lag. En ek dink vir daai mense van daai tyd was dit miskien te eenvoudig en wat gaan dit nou help? Jy sit 'n paar houtjies by mekaar en jy maak 'n bootjie. As die Here jou wil red, hy is mos so powerful. Hy kan enige plek gaan en hy kan jou net vat, hy kan engele stuur, nou bou jy 'n boot. En die mense hier buite sê, julle sit hier binne in hierdie plek en hierdie ouetjie praat met julle en die Bybel, hierdie boek, glo julle nog hierdie boek? En meerderheid gelowiges het sensitief geword vir die spot en vir die gepraat van buite en het stadig maar seker die hamers begin neersit en die spykers begin neersit. En nou en dan kom kuier ons in die ark, maar Jesus, ek wil nou nie lyk asof ek deel hier is van die ark bou nie, want it's not what we do anymore today. En terwyl dit gebeur en hier kom moeilike tye, met mense wat van die regering spot, tot Amerika, tot wie ever, min wetend, hierdie wêreld is nie in Trump se hande nie, hoor. Hierdie aardbolletjie, hy maak nie so en hy skud nie. Daar's iemand anders wat hom vashou. En as goed geskud word hier, dan is dit laat die Here mense weer uitbring, by waaroor die lewe regtig gaan. En terwyl goed geskud word in die tydelike, meerderheid gelowiges, gee net om oor, om daai goed terug te kry. Tydelike. En hoor my hart, dis nie verkeerd om te bid vir tydelike goed nie, dis nie verkeerd om tydelike goed te wil hê nie, en ek wil so ver gaan as om te sê, om jou gesin te seën met tydelike goed nie. Daar was 'n seisoen in ons lewe, kinders of skaai klein en so, en ons gaan nou
iets gaan gebeuren, ons gaan die Here dien en wat en ons gaan een groter huis kry. Ons wil vir hulle nou 'n bietjie groter jaar gee. En dan kom Kersfees en jy dink ons wil net dit doen, dan ons wil bietjie meer geld hê, ons wil vir hulle net 'n lekker Kersgeskenk koop. En weet jy hoeveel van die goed waarvoor ons gehoop het, het nooit gebeur nie. Nooit gebeur nie. En ek kan voel as 'n mislukking aan die een kant oor die tydelike goed wat ek nie kan gee vir my gesin nie. Of ek kan aan die ander kant na die skrif toe gaan en ek kan lees hier in die einde van Hebreërs. Die laaste sin sê nie een van hierdie ouens op hierdie lys het gekry of bereik al die tydelike doelwitte waarvoor hulle gestreef het nie. Selfs die beloftes wat die Here vir hulle gegee het. En gesê het, ek gaan iets amazings in jou lewe kom doen, dien my. Het sê die Here het dit nie vervul in hulle leeftyd, in hulle lewe nie. En ek dink vandag in ons sekulêre, ons kommersiële wêreld, ons heg te veel waarde aan tydelike goed in ons geloof en ons sit dit bymekaar en ons skryf ons eie Bybel wat net gaan oor as ek net lief is vir die, as ek hom net bietjie dien, dan gaan hy vir my die goed gee. En ons maak het alles ons our why, ons hoekom. Hoekom dien jy die Here? Want ek soek hy goed. Want ek soek hy goed. En as jy het nie kry nie, wat dan? En baie van julle het dit nie gekry nie. En julle is uit die huis uit. Want hoekom moet ek die Here dien as ek nie die goed kry nie? Weet jy hoekom? Om jou familie te red. Dis hoekom. Dis die belangrikste hoekom. Ek dien die Here as gevolg van wat hy vir my gedoen het. En ek dien die Here dat my familie die Here kan ken. En terwyl jy streef om 'n beter tydelike lewe te leef, weet, kan ek vir jou in nugterheid sê, die Here gaan dit nie alles vir jou gee nie. Hy gaan dit nie alles vir jou doen nie. En as dit jou hoekom word, dan gaan die duiwel jou insluk. Dan gaan hy jou vang. En die duiwel vang soveel gelowiges vandag, wat dink hulle is reg met die Here, omdat hulle net die naam Jesus sê nou en dan. Of nou en dan 'n skrifgie op Facebook share. Dis nie wat hierdie boek sê nie, vriende. Dis nie ware geloof nie. Ons moet weer terugkeer na die Here. En ons moet hom weer dien om hom te dien. En ons moet hom weer dien dat ons kinders hom kan dien. En al misluk jy in elke ander ding in jou lewe en elke tydelike ding waarvoor jy nou bid, gebeur nie. Is jy 'n sukses in die Here se oë? As jy hom liefhet en hom dien op so 'n manier, laat jou kinders eers en ander mense sê, daai soek ek. Daai soek ek. En elke ander seën wat jy in die tydelike kry, behoort gebruik te word en gechannel te word op so 'n manier dat ander mense ook kan sê daai soek ek. Want hulle verloor nie fokus van die prioriteit en die fondasie waaroor dit regtig gaan, die belangrikste ding nie. Dat hulle en hulle huis die Here dien. En soveel ouers vandag jaag die tydelike goed en hulle voel soos mislukkings want hulle wil vir hulle gesin goeie goed gee en hierdie goed kom uit goeie intensies uit. Maar met goeie intensie verlei die duiwel hulle en hulle gaan van die pad af. En hulle wil beter en beter en beter vir hulle families gee. En terwyl hulle jaag vir beter, hulle self moeg jaag, siek jaag, spandeer hulle nie eens tyd met hulle familie vir wie hulle jaag nie. Maak dit sin? Dit maak nie sin nie. En ons God, wat ons heilige ouer is, ons Vader, sê, maak oop julle oë, die duiwel vang julle. Kom jy in jou huis en dien my. En ek weet, vandag sit hier van julle ouers, wat al bietjie ouer is, en julle kinders is uit die huis uit, en hulle het keuses gemaak, en dis nie julle skuld nie. En hulle het gekies om 'n sekere pad te stap. Weet jy wat moet jou strategie nou wees? Nie om te beklei nie, nie om te skree nie, nie om vir hulle te sê wat hulle moet doen nie. Jy weet goed en wel, jy het dit probeer, dit werk nie. Nommer 1, bewys vir hulle
En nummer 2, bid. Bewijs en bid. Wijs vir hulle deur jou liefde vir Here. Wijs vir hulle deur hoe jij die Here dien en hoe jij die ark bou. Dat jij glo actually wat hier binnen staan. Jij glo actually daar is een hemel en een hel. Hier op aarde het ons baie keuses. Daar is baie goed wat jy kan doen. Daar is baie loopbane wat jy kan pursue. Dat is baie goed wat jij kan doen. Ons het vandaag meer opties als ooit van tevoren. In ewigheid is daar net 2 keuses, hemel of hel. Net daai 2. Wijs vir hulle, jy glo dit weer met alles in jou. En ek wil die vir jou sê, 'n kind behoort nie 'n ouer te vraag, gaan ons Sondag kerk toe nie. Dit behoort nie 'n vraag te wees wat in ons huis is nie. They should know. En al is jy een van die ouers wat jou kinders stap hulle eie pad, dan sê jy, dis waar ek is Sondag. Ek hoop dat jy eendag ook daar sal wees, elke liewe week. En vandag weer eens, die Here kom skud hierdie wêreld en dit is so maklik om lockdown as 'n verskoning te gebruik. Dit is so maklik. En ons is, jy weet, ek en Gels besig om te praat oor volgende jaar en die rigting wat ons wil inslaan. En ons het gesê, weet jy wat, it's all about discipleship en ons kan, ons het 2 dele aan ons visie. Ons een deel van ons visie is een unieke familievisie. Ons wil een plek skep vir families. Maar ons het ook gesê, maar weet jy wat, ons moet pas op, laat ons nie so klem lê op ons unieke visie, en laat ons een plek bou vir mense waar dit so lekker vir families is om daar te wees, dat het word amper net soos een resort. Wat mense kan kom, want hulle like die goed om daar te wees, dis lekker vir een familie om daar te wees, maar hulle kan so kom en nog steeds hel toe gaan. Die eerste en belangrikste deel van ons visie is discipleskap. Ons moet disciples maak, mense moet hulle harte vir Jesus gee, en paas en maas en kinders moet weer die Here begin dien, soos Jesus vir ons sê in sy woord. En ons sê, weet jy wat, ons moet terugkom by die fondasie van het alles, wat ons sien, mense kan so gou distracted raak. En ons het ook besef, preke doen nie genoeg nie, mense luister, once in a while, dit gaan in, dit gaan uit, en ons sien het, ons moet een struktuur skep, wat mense weer vat, deur disipelskap, laat mense weet, wat is het om een disipel te wees, as ek nou na jou toe kom, sal jy vir my kan sê wat een disipel is? Sal jy vir my kan sê, hierdie is die paar goed en vrugte, wat in een disipelse leven moet wees, en ek leef dit voluit, en dis hoe ek het doen. Ek kan jou sê, meeste christene sal nie dit vir jou kan sê, en dis een krisis. Meeste christene wat sondag na sondag in die kerk sit, die feit dat jy in die kerk sit, dis nie waar het gaan nie. Om te sê, bou die ark, ga nie oor sit net sondag in 'n kerk nie. It's to be part of the family. Dis om betrokke te wees in die familie, dis hoe ons die ark bou. Kom, moet nie net in die ark kom sit nie. Dit beteken niks nie. En ons moet families weer lei om die ark te bou, om hulle hammers op te tel, om hulle beitels op te tel, om hulle spykers op te tel, om die sage op te tel, en te sê, kom, laat ons bou. En met 'n groot nugterheid, en hartseer weet ek, die meerderheid gaan het nie doen nie. Die meerderheid gaan het nie doen nie. Dit is net die realiteit. But there is no more time to play games. There is no more time to play games. Ons moet nou weer die Here begin dien. Jy weet waar jy sit vandag, en waar jou familie sit vandag, en hoe jy lewe, en hoe dit jou familie beïnvloed, en of jy 'n lig is wat vir jou familie wys, dis hoe ek die ark bou. Dis hoe mense disipel is. En of jy praat van Jesus en nou en dan 'n versie share en 'n liedjie share en maar eintlik meeste van die tyd is jy besig met die tydelike en geniet jy die goedjies van die wêreld. We should stop enjoying the things of the world that the God who created the world has given us without serving the God who has given it to us. Dis waar alles moet begin. En ek nooi jou vandag uit. Miskien is jy 'n Ragab, miskien is jy 'n Noag. En die Here kom na jou toe en het sê, maak nie saak wat jou verlede was nie, ek roep jou vandag. Maak nie saak hoe stikkend jou familie is nie. Vandag kom ek na jou toe, Ragab, en ek sê vir jou, here's a divine moment. As jy nou hierdie besluit maak, dan sal ek 'n spesiale werk in en deur jou lewe doen. As Ragab nie daai besluit gemaak het in daai oomblik nie, dan sou daai 2 spioene haar doodgemaak het, haar familie doodgemaak het en almal anders doodgemaak. She had a moment to make a decision. And I can tell you, many people
in this point in time in the world, you have a moment. You have this moment to make a decision. And tomorrow, it will be gone. Miskien is jy Noag, en jy is een goeie mens, en jy dien die Here, maar die Here wys vir jou, kyk hoe skud ek hierdie plek. Kan jy nie sien nie, tyd om net goed te wees is verby. Jy gaan val of warm toe, of koud toe, maar hierdie lou warm story, dis verby. Is jy warm? Staan jy op vir die roeping wat jy sê, Here, ek sal die ark bou. Ek en my huis, ons sal die ark bou, besef jy, daar is een roeping op jou, vir discipleskap, soos nog nooit van tevore in die geskiedenis nie. And you'll either fall to the cold, or you're going to fall to the heart. That's your decision. Jy weet waar jou huis is vandag. Ek wil vra om jou oë te sluit, hoofde te buig. En hierdie is 'n saak, wat jy vandag met die Here moet uitklaar. En as jy vandag hier sit en jy sê, ek is 'n Ragab, ons dien nie die Here soos ons hom moet dien nie, en ons gesin is uit mekaar uitgespat, en ons het begin lewe soos die wêreld, alhoewel ons onsself kinders van die Here noem. Of jy sê, jy is Noag, ons voel ons is goeie mense, en ons dien die Here, maar ons besef in ons hart, ons doen nie genoeg nie. Ons besef, hierdie is 'n tyd wat ons hele lewe vir die Here moet gee. En ons het dit nog nie gedoen nie. Ons hoor die roep van Jesus hier diep in ons wat sê, volg my, los jou nette en volg my. En ons moet daai besluit maak. Miskien is jy een van daai ouers wie se kinders besluit het om hulle eie pad te stap, ver van die Here af, en jy moet kies. Ek moet op 'n unieke manier die Here begin dien, dat my kinders kan sien. Daar is nie meer tyd om net aan te gaan, soos ons nog altyd aangaan. Waar ook al jy is vandag, as jy voel, vandag praat die Here met my, en ek het nodig om 'n besluit te maak, wil ek jou vra om net jou hand vir my te wys. Met die oog gesluit en die hoofde gebuig, wys net vir my jou hand. Dankie. Dankie, ek wil net saam met jou bid. Dankie. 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 Here Jesus, U het die troon gelos in die hemel en U het aarde toegekom. En U het nie nodig gehad om dit te doen nie. Maar U reik uit na ons verlore mense. En U maak vir ons die deur oop en U roep en sê, maar jy moet inkom. Jy moet inkom. Ek het gedoen wat ek kon doen vir jou. Jy moet inkom. En bring jou familie saam. Dis die grootste prestasie wat jy kan bereik op hierdie planeet aarde met die tydjie wat jy het. Here, hier is gesinne wat vandag sê, vandag Here, maak ek die besluit, ek gee U my hele hart. U het 'n halwe hart gehad, U het 'n driekwart hart gehad, vandag gee ek U my hele hart. En ek maak die besluit dat ek U sal dien soos nog nooit van tevore nie. En dat my huis 'n plek sal wees waar U verwelkom word, waar my huis 'n plek van gebed sal wees elke dag, waar my huis die plek sal wees waar ons weer in U woord sal kom, sodat ons kan sê, ons is disippels van die Here Jesus. Ons is nie perfek nie, maar ons volg en ons dien. En ons groei, en ons maak 'n verskil. Mag hier families groei in U Here Jesus, en mag haar vrug wees, sodat mense van die buitenkant af kan kyk en sê, that is a family that I want to be a part of. Terwyl daar soveel stories is, oor U kerk vandag, het U gesê, die bose sal dit nie oorwin nie.
en vraag ons dat die opstanding zal wees van oprechte liefde, oprechte geloof, van diensknechten, wat wees sê, dit gaan nie oor my nie. Dit gaan nie oor my nie, die lewe hier is, ek het dit nie vir myself gegee nie, ek is hier om vir die Here te leef, en ek bring my lewe, ek bring alles wat ek het, want ons is net hier vir 'n kort tydjie, voor ons voor u staan. Werk met elke hart wat vandag vir u hier gegee is, Here. Ek weet het is u begeerte en ek dank u daarvoor. In die naam van ons Here Jesus en ons sê saam. Amen en amen.